Ons eerste netwasfan voor baie positief vir die naweek wat kom. Ek glo ons almal het baie hard gewerk en baie hard geoefen en ek weet ons gaan goed doen. En ek dink ons het op meeste van ons standpunte gefokus, so ek glo ons sal baie goed doen. En ek wil graag aan die ander spanne sê, gee net julle beste, want julle beste is genoeg en dit gaan uitstekend wees en ja, ons gaan lekker wees.